Ons gesels met Nico Pretorius, hy is die skoolhoof van die Henneman Hoërskool. En hoe lank is jy nou al by die skool? Ons is nou my 5de jaar dat ek by Hoërskool Henneman is. En ek is dankbaar en trots om by Hoërskool Henneman betrokke te wees. Sê vir my, wat staan uit van hierdie skool wat jy nie noodwendig in die stede sal vind nie? Kyk, wat die platteland anders maak as die stede is dat die kind wat by die rugby is betrokke is betrokke ook by die stalletjies hier vandag. Hy is betrokke by die akademie as hy presteerder. So die kinders moet alles doen. En dit gee ander dimensie aan 'n plattelandse kind in die sin van hulle leer om druk te hanteer, hulle leer om 'n klomp aktiwiteite gelyk te hanteer en ons is trots op ons kinders, ja. Dis die eerste poging en soos met 'n enige eerste poging is daar altyd maar 'n paar dingetjies wat jy na die tyd kyk wat jy sê ek sal dit anders terug gaan doen. Maar ek dink vir die eerste poging die voete wat in Henneman en omgewing beskikbaar is, 'n klomp van is in elk geval hierso. Daar sal altyd groeipyne wees, maar ek dink tog vir die eerste poging het ons goed afgeskop hier. Ons sien nog uit na die hoë agressies. Ons het 'n paar manne probeer inskuif daar. Ons sal kyk hoe gaan dit daarso. Ons het by ons skool twee hoofpilare waarop ons skool gebaseer is. Die een is Christelike waardes en die ander een is dissipline. So ons lê 'n hoop of ons plaas 'n hoë premie op die dissipline in die skool. So ek is tevrede waar ons op die stadium dissiplinêr met ons skool staan, ook ons lese van ons skool. Ons het jaarliks elke jaar 'n lese en ons lese vir 2012 was dan ook dissipline kweek sukses. Af en julle het 'n koshuis? Ons het 'n koshuis, ja, ons het nog 'n klompie plekke in ons koshuis. Busse wat van die omgewing ook ry, ouers wat in ander gemeenskappe bly wat verkies om hulle kinders by ons op skool te plaas, maar ons het definitief 'n koshuis, goed toegeruste koshuis, maar ons het nog plek in ons koshuis, ja. Ons het 282 leerders in ons, is net 'n hoërskool, 282 leerders in die hoërskool. Hoeveel is die persentasie van die wat van buitekant af inkom met busse en in die koshuis, sal jy sê, teenoor die ratio binnekant? Met die busse is so in die omgewing van 120 kinders wat van Ventersburg en Virginia en Riebeeckstad op die stadium by ons in die skool is. Hoekom sal jy sê die hoofrede hoekom hulle hiernatoe kom? Ek dink op die stadium in die Goudveld omgewing, die myne kry swaar en gemeenskappe kry swaar en as dit gaan oor dissipline en dit gaan oor geestelike waardes soos wat ek gesê het, dan in die Goudveld is Hoërskool Henneman die skool vir jou. As jy julle sport, blink julle uit in sport? Ons is eerste vir alles akademiese instelling, ons akademiese matriekuitslae jaarliks uitstekend onder die top 20, 25 of top 50 in die Vrystaat jaarliks. Maar ja, ons sport is ook uitstekend. Cricket, Noord-Vrystaat, A-liga, tennis A-liga gewen. Ons rugby elke jaar is ons onder die top presteerders daar. En ons is hierdie jaar ook 'n netbaltoernooi, streeks netbaltoernooi aangebied wat 'n baie groot sukses was, die Tepa Trading netbaltoernooi. Natuurlik hoop hou vir groei en uitbreiding. Eerste vir alles wat ons hoop om uit te brei is natuurlik hierdie fees. Soos ons sê, ons vind ons voete maar eers dan nou vanjaar, maar definitief in evaluering sal ons gaan terugkyk en hele klomp regstellings maak en ek is seker dat ons hierdie fees in die Goudveld definitief sal uitbou om een van die beter en die groter feeste